Kom ons kyk weer 'n bietjie na 'n baarkort vorm. Die groot baarkort vorm, hy word gevorm hierdie keer of soos ons nou gaan speel op die 5de fret. Ons los die eerste vinger heeltemal uit en kyk bietjie mooi na jou vingers. Dit lyk presies soos 'n E vorm of 'n E akkoord. Nou as jy daai drie vingers wat die snare afdruk sonder jou eerste vinger sou speel, net die drie. Speel jy 'n deeltjie van die baarkort. Jy speel 'n deel wat eintlik maar dieselfde naam as die baarkort het. Op 5 kry jy ons 'n A baarkort wat so lyk die grootte. Los die eerste vinger en daai vingers is ook genoeg en het genoeg waarde om 'n A genoem te word. Is ook 'n triad of 'n drieklank. Sit weer die eerste vinger neer en sak met hom tot op die tweede snaar. Sit jou derde vinger op die vierde snaar en dit is soos trappies, maar nie van onder af nie, van die tweede snaar, derde snaar, vierde snaar. En deur net jou vingers te speel, speel jy ook 'n A. Hy word opgebreek uit 'n baarkort uit. Na die E-vorm toe terug. Na die vol baarkort vorm.